Ek groet ons allemaal weer in daardie wonderlijke, beminnelijke naam, die naam van Jezus Christus, onze Heere. Baie, baie dankie dat jij deel geword het en deel is van ons groepie Hart tot Hart, wat internationaal beweeg en internationaal opsla maak, in die opzicht dat die Heere is werkelijk bezig in mense se lewens, verandering te bring, verskil te bring en die lichaam van Jezus te versterk, door hier die prediking en al jullie gebieden en jullie samenwerking om hier die boodskap aan die wereld in te sturen. En het is goddelik om die getuienisse te hoor wat die Heere bezig is om te doen. Wel, voordat ek vanavond die woord van die Heere met jou gaan deel, is het my baie groot voorreg om Jan du Plessis, Linda, my, Hofman en Ernest te verwelkom by ons groepie. Baie, baie welkom jullie en mag die Heere dier die bediening van hierdie woord, jylle gees so verryk, dat jylle absoluut, absoluut standvastig sal bly in die weeë van die Almagtige God, en ons is dankbaar. Ons het ook getuienis van ons gebede, wat die Heere antwoord. Annette Schemper het ons laat weet, dat Jacques is op pad huis toe, hy was 2 dae terug verskrikkelijk siek, en hy is vandag huis toe, hy is op pad huis toe, ek dink hy is al klaar by die huis in die tyd wat ons nou na hierdie boodskap gaan luister, en al die eer aan die Heere, hy was baie, baie siek met die COVID, en God het om deur getrek, en ons is eer aan die Heere. Dan het Ina laat weet, hy het woensdag gebid vir Marcus Dreyer, en die Heere het ook vir Marcus Dreyer aangeraak, en die Heere is bezig om wonderwerke te doen. Dan is daar weer een versoek om te bid vir Henko Kreer, pastoor Henko Kreer en sy vrou. Ek het een boodskap van hierdie pastoor ontvang waarin hy die uitwerking en die verskrikkelike siekte van COVID-19 op papier vastlê. En as enig een van julle belangstel om het te wil hê, dan sal ek het vir julle aanstuur, dat julle kan lees wat sy helse siekte hierdie is. En dit is nie een grap nie. En hy en sy vrou keer het onderlede, baie, baie siek, en ons gaan God aanroep om hulle ook te help. En dan wil ons bid vir Annemarie se klein seun, hier van Alberton, dat die Heere ook sal ingryp in haar kind se lewe, en dan ook bid vir Martha Bauer, wat uitslaan met blase oor haar hele lyf, en ons gaan die Heere vra om in te gryp en 'n wonderwerk daar te doen. Ons dien 'n lewende God, 'n God wat was, wat is en wat sal wees tot in alle ewigheid. Die Heere Jezus sê die Bybel is gister vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Dit wat hy 2000 jaar gelede gedoen het, kan hy vanaand doen en hy sal dit doen, want hy is 'n God wat getrou is as ons vra met geloof in ons harte. Kom ons roep die naam van die Heere aan hart tot hart. En voor ek het doen, ek wil net weer sê, ek is Pieter van Wyk, my telefoonnommer is 072-409-1885. Kom ons roep God aan vanavond en ons vertrou die Heere vir 'n absolute deurbraak in elkeen van hierdie mensies se lewens. Al die eer in die heel eerste plek, Vader, kom U toe vir die antwoord op ons gebede. Dankie Heere dat U antwoord, dankie Heere dat U byvoeg tot hierdie groepie, dankie Heere vir Jan, Linda, my en Ernest wat deel geword het, dankie Heere dat U besig is om U liggaam op te voed in die wee van die Heilige. Heere, want dis wat ons moet doen, ons moet onsself voorberei, Heere, om U te ontmoet, halleluja, en in U plan en in U wil in te pas, en ons prys U daarvoor. Vader, ons dankie vir die wonders wat U gedoen het. Ons wil bid vanavond vir Annemarie se klein seun. Ons wil bid vir Henko Kreer en sy vrou en almal wat op daai kamp was, Here, dat U hand op hulle sal wees, ook vir Martha Bauer, dat die geneesende krag van die Heilige Gees oor hulle sal manifesteer en hulle liggame sal aanraak, want U is die God van wonders. U is my God. U is ons God. U is die God van Abraham, Isaac en Jakob. En U het beloof, U sal U nie daarvan weerhou om aan ons goed te doen nie. Dis die nuwe verbond wat U met ons kom sluit het. Ons prys U, ons eer U, Here,
want U is een God vol van genade en ons gee aan U al die eer. Vader, ons bid vanavond weer van hart tot hart, ons bid voor elke man en vrouw, zoon en dochter, ons bid dat die Heilige Geest elke man en vrouw zal versterken, elke zoon en dochter zal versterken, elke babiekie, elke zoon, elke klein ou dingetjie sal vastdruk teen die liefdevolle bors en Heere God, die naam is nie verniet, El Shaddai nie. Heere God, ons prijs u, ons eer u en ons aanbid u tot in alle eeuwigheid. U word verheerlik, Vader, laat die Heilige Geest Jezus verheerlik en laat Jezus u verheerlik, Vader, is ons kinderlijke gebed in Jezus naam. Halleluja, amen en amen. Ek is opgewonde, weet die van jou nie, God is bezig om ons voor te bereid vir die eindtijd, God is bezig om ons voor te bereid om hom te ontmoet, en ek wil net vanavond vir jou sê, kind van die Here, kry jou leven in orde, Jezus is op pad om sy kerk, sy lichaam te kom haal, God het een plan met jou leven, God het een plan met my leven, en dit is waaroor het gaan vir my, ek het nie tyd, om iets anders te bedien, behalwe, maak jou gereed om jou God te ontmoet, o Israël. Maak jou gereed om God te ontmoet, want dis waaroor dit gaan. Ons het die afgelope tyd fenomenale dinge geleer, is dit nie waar nie? God het ons geleer van die werking van die Heilige Gees, die openbaring van Jesus Christus in ons leven. Ons leven is die lewe van Christus. Die Bybel sê in Kolossense 3:4, wanneer Christus wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal ons ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Man, daar wag 'n verskriklike ding vir my en vir jou. Wanneer Jesus gaan verskyn, gaan ons as sy liggaam, wat met hom verenig is, gaan ons as sy liggaam saam met hom geopenbaar word, in heerlikheid. Halleluja, prijs die Heer, man. Trek jou aan met die heerlikheid van God, beklee jou met Jesus Christus, dis wat saak maak in hierdie uur, en ons is bezig om uit te vind wie ons is. As mense vir jouself, wie dink jy is jy, dan sê man, ek dink nie veel van wie ek is nie, maar ek weet wie ek is. Ek is 'n koning, ek is 'n priester, ek is 'n seun of 'n dogter van die lewende God, halleluja. Ek behoort aan die liggaam van Jesus, ek is deurdronge van een gees, gedoop tot een liggaam, deur dieselfde Heilige Gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, en dit maak my een met die Vader, een met die Seun en een met die Heilige Gees, en meer, dit maak my een met die woord van God. Oh, halleluja. Man, ek sê mos, as jy vir my iets wil sê, sê vir my wat sê die woord. Amen. Sê vir my wat sê die woord. Ek, baie mense kom na my toe en vertel hulle my hulle ondervinding of hulle sê vir my hulle openbaring, en dan terwyl hulle my praat, die eerste ding wat ek vraag is, waar staan dit geskrywe? Waar openbaar God so ding wat jy nou sien en so ding wat jy nou ervaar en so ding wat jy nou vir my probeer vertel? Waar in die Bybel openbaar God so saak? En kind van die Here, ek wil vanavond vir jou iets, ek weet nie kom sê ek nie, maar ek wil vanavond vir jou iets sê, mag ek vir jou iets sê? Luister mooi na die woorde van die eenvoudige mens hier ergens in Suid-Afrika. Luister baie mooi. Ons kan baie ondervindinge hê, maar ons ondervindinge moet in lyn wees met die woord van God. Luister na my. Daar is geen ondervinding buite die woord nie. Geen. As dit nie in lyn is met God se woord nie, is dit nie 'n ondervinding van God af nie. As ek nie ontmoeting met God het op grond van sy woord en binne die perke van sy woord nie, is daar die ontmoeting wat ek gehad het nie van God af nie. Klaar, die woord van die Here is my maatstaf. Jesus het gesê, wanneer die Gees van die waarheid kom, sal die Gees julle in die waarheid lei. Die waarheid is die woord. Halleluja, man, ek is opgewonde oor die woord, want die woord is Jesus, en die woord
was bij God. In die begin was God. En die woord was bij God. En God was die woord. En ek wil vanavond vir jou sê, kind van God, jy moet mooi luister. En dit is dit. Laat die woord van God ons rug, ons beskerm, ons bewaar en ons leiding wees. Laat die Heilige Gees jou lei in die hele waarheid. Want die waarheid wat geopenbaar word in jou en deur jou, sal jou ook saam met Christus openbaar in heerlijkheid. Halleluja, ek kan nie wag vir daai dag, wanneer ek en jy saam met Jesus in heerlijkheid geopenbaar gaan word, as die lichaam van Jesus Christus, as die erfdeel van God, halleluja. Ons is sy erfdeel, hy is ons erfdeel, en is al wat ek wil weet. Hy is my erfdeel, ek behoort aan hom, ek is sy erfdeel, prijs God, halleluja. Man, ek is opgewonde oor God. Die wereld het geen toekomst nie. Regtig nie. Ons het hierdie jaar weer gesien, dat die wereld val uit mekaar uit. Hulle het geen, maar geen toekomst nie. Niks. Maak nie saak wat hulle doen nie, maak nie saak wat hulle probeer nie. Het werk nie. Al mense wat een sekerheid het oor die toekomst, is hulle wat bloed gewas is, hulle wat uit God gebore is, hulle wat deur die Gees wat Jesus opgewek het uit die dood, gedoop is tot een lichaam en deurdronge is van een Gees, dieselfde Gees van hom wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Ons het 'n dinamiese toekomst wat op ons wag. Ek gaan het weer sê, want dis wie jy is. Want hy gisteraand het ek vir jou gesê, dat jy is 'n koning en 'n priester. Jy is nie sommer maar net nie. Jy is die heiliges. Jy is die uitverkorene van God. Halleluja. In en deur Jesus Christus, onse Here. En kind van die Here, ek wil kom na jou toe vandag, en ek wil vandag vir jou sê, ek en jy gaan 'n dinamiese tydperk binne. Ek en jy, ek maak my nie gereed om onder te gaan nie. God het 'n spesifieke plan met my en met jou lewe. En ek gaan dit vir jou vanaand vertel. Jy moet mooi luister asseblief. God se plan is nie dat ek en jy moet ondergaan nie. God se plan is dit nie vir my en vir jou nie. God het nooit beplan dat ek en jy moet ondergaan nie. Die lichaam van Jesus is so ewig as wat God self is. Ek gaan dit weer sê, dit moet in jou gees insink. Die lichaam van Jesus Christus is so ewig as wat God self is. Ons behoort ewig aan 'n lewende God. En hy het 'n ewige plan vir my en vir jou, as sy seuns en sy dogters. Hy het 'n plan met ons nou, in hierdie uur, 2021, wat nou net hier om die draai lê, het hy met ons 'n plan. Maar hy het ook 'n ewigheidsplan met my en met jou. Dat ek en jy vir ewig as konings gaan regeer. Halleluja. Ons is koning materiaal. Ek hou van die Engelse woord. Die Engelse woord sê, we are royalty. O, oh, prys die Here. En weet jy wat? Our royalness will never end. Ons sal nooit ophou nie. Ons is high society, broer, ek gee nie om wat die wereld sê nie, ons is regtig waar royalty, en ons sal ewig deel hê aan 'n ewige plan van 'n lewende God. Die feit van die saak is net dit, dat ek en jy moet hierdie geestelike deurbraak deurgaan. Ons moet 'n deurbraak ondervind met God. Ons moet 'n as ware ontmoeting met die Here hê. God is nie 'n mite nie. God is nie 'n God van deur ver en hoop om hom te ervaar of te ondervind nie. God is baie naby aan ons. Inteendeel, hy woon in ons. En ek kom vanaand en ek sê vir jou, dat God wil homself aan 'n wêreld vertoon deur my en deur jou.
God wil ek en jou gebruik as sy seuns en sy dogters om die wereld te wys. Hy is God, hy is in beheer van sy kinders. Van sy kinders. Ek maak nie gereed om die antichrist te ontmoet nie. Ek doen het nie. Ek stel nie belang in hom nie, ek weet genoeg van hom, wat die Bybel sê van hom. Ek stel belang in Jesus Christus die Here. Ek wil meer en meer leer van Jesus. Ek wil meer en meer weet van Godse plan met my lewe. Ek maak my gereed, een, om in Godse eindtydplan in te pas. Want elkeen van ons wat deel is van die lichaam van Jesus Christus, God het met elkeen van ons een plan. Een specifieke plan. Nou, ek en jy in hierdie tyd en in hierdie uur moet drie dinge weet. En jy gaan nou vir my sê, maar hoe gaan ons hierdie drie dinge weet as jy nou hoor wat het is? Kom ek sê vir jou wat het is. Ek en jy moet weet wat God gaan doen. Ek en jy moet weet wanneer God dit gaan doen. En ek en jy moet weet waarom God dit gaan doen. Jy sal vir my sê, maar nou praat jy van verborgenhede wat ons glad nie kan ken nie. Jy maak 'n fout. Dit wat ek nou vir jou genoem het, om te weet wat God gaan doen, wanneer God het gaan doen en waarom God het gaan doen, staan alles in die Bybel. Alles opgeteken in die Bybel. En daarom wil ek jy, ek en jy moet verstaan, ons leef in die eindtyd. Die wereld was nog nooit so gereed om Godse kerk in aksie te sien, soos nou nie. Die wereld was nog nooit so gereed om die lichaam van Jesus in oorwinning te sien, soos nou nie. Daar moet 'n manifestasie kom van Godse liefde, Godse krag, Godse heerlikheid in die lichaam van Jesus, sodat die wereld na die lig toe kan hardloop en sê waarlik, die kerk het die antwoord vir al die probleme op hierdie aarde. En ek wil vir jou sê vanavond, kind van God, as daar 'n uur is, is dit nou, waarin ek en jy in hierdie eindtydplan van God moet inpas. En ek het nou die dag vir jou gesê, ek kon geleef het in die tyd van Robin Hood, as hy nou ooit bestaan het, wel ek was in Engeland 'n paar keer, en ek was so by die bosse van hom, die Sherwood Gardens, en ek was in die bos, en ek was by die boom waar hy uitgekamp het, en ja, ek sou daarvan gehou het om my tyd te lewe, maar dan het ek die eindtydplan van God met my lewe gemis, dan het ek het gemis. Ek en jy is gebore in hierdie dag en tyd, ons leef vanaand, ons leef nou, so, God het het goed gedink, vir my en vir jou, om hierdie tyd te lewe, omdat God het goed gedink het, om my en jou in hierdie uur te gebruik tot sy eer. En ek dink dit is waaroor ek nog hier is, is dat God my kan gebruik tot sy eer, so ook jy. Ek en jy leef eintlik in 'n baie goeie tyd. Jy sê vir my sê, regtig, dink jy werklik ons leef in 'n goeie tyd, kyk hoe val die wêreld uit mekaar uit, kyk hierdie lockdown, en ons staan nou weer op die voorrand, waar daar dalk nou meer strenger maatreëls gaan kom, en veiligheidsreëls gaan kom, en hoe noem jy dit goeie tyd? Wel, iemand het eendag vir my gesê, baie wyse mens, het eendag vir my gesê, that the light of God shineth in the darkest hour, the brightest. Hoe donker dit is, hoe helderder sien jy die lig. As dit pik, pik, giet, swart donker is, kan 'n klein millimeter liggie waargeneem word en gesien word. En daai klein millimeter vierkantige liggie dryf daardie duisternis uit. Uit na buite. En ek weet, ons leef in moeilike tye, dis donker tye, maar dis goeie tye. Dis goeie tye, want in hierdie donker tye gaan die Here sy liggaam gebruik, gaan die Here sy kinders gebruik, gaan die Here aan die wêreld toon wie hy is. En dis alles in die Bybel, dis alles in die Bybel,
alles wat ik nou vir jou gesê het, moet jy neerskryf. Jy moet het onthou, want ek gaan alles wat ek nou vir jou gesê het, uit die woord van die Here uithaal. Elke ding. Ek sal nooit iets sê, as ek het nie kan in die Bybel mee staaf nie. Dit moet jy weet. So ek wil vanavond vir jou sê, en ek sien my tyd hardloop uit, en ek wil jy moet vanavond besef, dat jy is uitverkore vir hierdie uur. Moet nie vra, hoekom leef jy vandag nie. Moet het nooit weer vra nie. Jy leef, omdat God het goed gedink het, om jou te gebruik in hierdie tyd. Hier gaan een manifestatie kom, in jou leven en in my leven, dier my leven, dier jou leven, en die wereld gaan sien, dat Jesus Christus is werkelijk die Seun van God. Jy sal my sê, man, jy praat groot dinge. Ja, ek weet, ek praat groot dinge, maar ek praat toch die waarheid. Is dit nie waar nie? Het Jesus dan nie gebid nie? En ek gaan dit nou net weer vir jou lees, dat jy dit weer kan hoor. Misschien vergeet ons gauw. Hoor wat bid Jesus. Jesus bid in Johannes 17 en hy sê, Vader, ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat hulle allemaal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wereld kan glo dat u my gestuur het. Jy sien, hier is een manifestatie van eenheid, wat moet plaasvind. En daar die manifestatie van eenheid, wat moet plaasvind tussen ons, as die lichaam van Jesus, kom net deur Christus' heerlijkheid, wat hy aan ons gegee het. En hierdie manifestatie is nou reg om te gebeur, want God het die eindes van tye op ons laat kom. Hoor wat ek vir jou sê, die eindes van tye het op ons gekom. En ek wil hê, ek en jy moet saam bid vanavond, dat die Here ons harte moet voorberei vir 'n nuwe jaar wat kom, 'n bitter donker jaar vir die res van die wêreld, maar 'n wonderlike jaar vir die kerk van Jesus Christus. 'N jaar van manifestatie, 'n jaar van oorwinning, 'n jaar van getuienis, 'n jaar van Godse genade, wat hy gaan oorvloedig manifesteer in elkeen van ons lewe. 'N jaar waarin ek en jy groot oorwinnings gaan hê. Maar ek wil jy moet verstaan, as ek praat van groot oorwinnings, praat ek van groot oorlog. Skies, maar dit is net so. Jy het ons hoor van oorwinning, en sê ons, amen, maar om oorwinning te behaal, moet jy beklei. Die omstandigheid in hierdie wêreld, gaan nie ons lewe, wat Christus is, dikteer of beïnvloed nie. Ons gaan leef in Jesus Christus. Paulus was nie die omstandighede waarin hy homself bevind, gedikteer, en te sê, maar nou moet jy so maak en so maak nie. Hy het die hele tyd gesê, vir my is die lewe Christus en die sterwe een wins. Mag daai woorde waar word ook in ons lewe. Vader, baie dankie dat ons vanavond kan bid vir mekaar, dat Here ons oë sal oopgaan, dat ons sal sien dat ons deur u gebruik wil word. Here, dat ons sal verstaan dat dis tyd vir Jesus sigbaar te word in hierdie wêreld. Dis tyd vir Christus, sy heerlikheid, om hierdie liggaam so een te maak, dat die wêreld sal glo, en dat die wêreld sal weet, Jesus Christus het van God afgekom. Help hart tot hart, en elkeen wat na ons luister, Here, reg oor die wêreld, laat ons sal besef, hoe gauwer ons in die eenheid kom, hoe gauwer gaan die manifestatie kom, van wie ons werklik in Christus is. Here, maak ons oë oop, is ons kinderlike gebed, in Jesus naam, amen en amen. Kind van God, jy met 'n wonderlike aand, as die Here wil in ek lewe, doen ons het môre aand weer. Net waar? Net hier, op hart tot hart. Dis mos ons groepie, is dit nie waar nie. Hier word ons so lief vir mekaar, dat ons nie wil weggaan nie. Nee, is dit nie waar nie? Ons wil by mekaar bly, want God is besig met 'n plan. Met 'n wonderlike aand, onthou wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar en sê het weer? Ja, bid vir mekaar. Tot môre aand. Jesus liefde. Tot ziens.